saam met julle kuier voor ons bid, wil ek net vir al die kykers daar by die huis sê, waarvoor sal hier staan 153? Misschien sê ek het in hierdie boodskap, misschien sê ek het nie. 153, waarvoor sal dit staan? Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat u vir ons lief is, dankie dat u vir ons omgee, dankie dat u God is. En Here, laat u krag nou val in Jesus naam. Amen. Ek wil vinnig praat oor volhard. Nou, ook in die hele seminar oor volhard, maar ek wil skrif aanhaal en so bietjie praat oor volhard. Kom ons, sit ons gauw in die voete van die disippels. Jesus kies disippels en op een dag stuur hy hulle en sê, of Johannes die doper stuur sy disippels, hy het ook gehad, disippels, julle het geweet, Johannes die doper. Hy het ook disippels gehad, het staan in die Bybel. Disippel is een volgeling. En hy stuur hulle na Jesus toe, en hy sê, gaan kyk net daar, is dit hy wat sou kom? Mense, ons allemaal het tye wanneer ons wil opgee. Ons allemaal het tye wanneer ons confused voel. Ons lees nie alles in die Bybel nie, maar Johannes die doper was al voorbereid in sy moeder, sy baarmoeder. Johannes die doper was die een wat die weg moet berei vir hom wat kom. Op een dag het jy geweet Johannes die doper en Jesus is neefies. Het staan in die Bybel. Toe Maria en Johannes die doper sy ma by mekaar kom, toe spring die kindjie in Maria, Johannes die doper, toe spring hy op. Toe sal die Here help vir Jesus. Toe voel hy die krag van Jesus. Ok, hier dieselfde persoon is woestyn toe. Hy het kameel klere gedra, hy het springkane geëet en heuningkoeke en suurmelk gedrink. Hy sê wat, party Christene het net by daai een vasgehaak. Hulle drink nou nog suurmelk, tamelik hulle so suur. Verstaan? Maar in elk geval, hy het bly in die woestyn en die Bybel vertel is hy daar baie nie, maar hier is hy voorbereid. Ek glo persoonlik, hier het God aan hom verskyn, hier het God hom sê, Jesus is die een, alles werk so, precies. Waar moet hy geleer het van die doop? Die doop is toe eers ingekom. Hy moet mense gaan doop. So hy was in die woestyn voorbereid. Hy het klas gekry by God. Hier kom hy op een dag en hy sê vir sy helpers, sy disciples, gaan eers soun toe, ga vind net gauw eers uit. Is hy die een wat sou kom? Hier die man wat op een bonatuurlijke wijze voorbereid is, kom ook op een dag van een laagtepunt. Gaan kyk eers. Wat stuur Jesus vir hom terug? Maar jy sien, dis wat ek sê, woorde moet salwing by jy, en vuur by jy. Jesus' woorde het dit natuurlijk gehad, daarom het dit dadelijk verstaan. Jesus sê vir hulle, gaan sê jy vir Johannes, wat julle sien, blindes sien weer, dowes hoor, kreppeles loop, en die koninkryk van God word verkondig. Gaan sê dit net vir hom. Want hierdie goed het hy behandel in die woestyn, dit was sy vakke. En toe dit by Johannes kom, weet hy, dis Jesus. Wat doen Johannes? Hy sou nie baie in hierdie tyd van ons ingewees het. Want Johannes stap na die president van die land toe, Herodes. En hy sê vir Herodes, jy het Filippus se vrou gevat. Jy is met nonsens deur mekaar. Hy gaan nie net en hy preek dit van die preekstoel af, hou op, skei en onder mekaar trou en hoereer en net aangaan soos julle wil nie. Ons hoor nie meer dis dat die story nie. As iemand gehoreer het en het geskei, die persoon wat gehoreer het, kan nie weer trou nie. As hy nie trou met die een wat getrouwd was nie. Maar in elk geval, ek sê, daar is een ander ding, die bloed van Jesus by ware berou kan skoon was. Dit is al wat ek sê. Maar dit los dit nou daar. Nou kom Johannes, en hy sê vir die president, jy is met die verkeerde vrou getrouwd, jy het jou broer se vrou gevat. En dit kos dat sy kop afgekap word. Hy sê evangelis wat nie skroom wat hy moet sê nie. Hy doen wat in Jesaja 58 vers 1 staan. Roep uit jou keel uit en hou nie terug nie en verkondig aan my volk hulle oortredinge. Nou, ek wil praat oor volhard. Johannes het volhard tot die einde toe. Hy sê op daar gaat, af daar gaat. Kom ons kyk na nog so een. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, en allemaal wat godsvruchtig wil lewe,
in Christus Jesus sal vervolg word. Nie net godsvrugtig nie, nie net godsdienstig, in Christus Jesus, in Jesus Christus, sal vervolg word. Almal wat God waarlik dien, sal vervolg word. Soos jy pastoor is wat jou woorde kies net om jam om mense se mond te smeer, dan is jy nie in Christus Jesus nie. Daarmee sê ek jy met jy lachloop en skel, dis nie wat ek sê nie. Hoor net gauw. Hier staan, sal vervolg word. Nou kreeg partij mense, ek word aangeval. Ach, hoekom doen Jesus dit nou aan my? Ach nee wat, nee ek bid in die plafond vast, ach nee ek gee nou op. Luister hef, toe jy bekeer het jy klaar die woorde gehoor, jy sal vervolg word. So jy is in hierdie amie, jy sal vervolg word. Amen, toe jy besluit, jy loop hierdie pad saam met Jesus, ek sal vervolg word. Tot wanneer? Tot jy jou asem uitblaas, sal jy vervolg word. Het jy dit? As jy nie die pad so wil loop, moet nie volhard tot die einde toe nie. Ons praat oor volhard. Kom ons gaan kyk aan hierin. Matteus 24 vers 13. Jesus praat oor die eindtyd. En Jesus self sê hierdie woorde, wie volhard tot die einde toe sal gered word. Wie volhard tot die einde toe sal gered word. En wat moet jy volhard? In Christus. Die ou wat in die baar sit, kan hy tot die einde toe volhard? Ja, in drank. Maar hy sê in Christus. Die ou wat tik, kan hy tot die einde toe volhard? Nee, dis nie van hom wat gepraat word nie. Van wie word hier gepraat? Van Godse kinders, mense wat gered is, hy wat volhard tot die einde toe. Nou as Jesus dit sê, wat sê hy eindelijk ook vir jou? Daar is party wat nie gaan volhard nie. So eenmaal gered, altyd gered, af van die tafel af. En dis snaaks, ek staan laas week voor hom, en ek sê dit vir hom, so Jesus sê dit. Hy sê, hy wil dit eerst nog kyk. Na Jesus dit sê. Ok, ach as baie skrifte, snaaks nou wat ek daar opmerk, hoe gaat hy oop in die Nuwe Testament? Maar, kom ons gaan verder, en ek wil vir jou lees, 2 Timotheus 4 vers 7 sê, ek het die goeie stryd gestry, sê Paulus, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Hallo, hoekom sal Paulus sê, ek het lang in die bediening gewees, ek het die stryd gestry, ek het die geloof bou. As jy nie jou geloof kan verloor nie, hulle sê jy kan nie jou saligheid verloor nie, hoekom sê Paulus, ek het die geloof behou? Hy het tot die einde toe gegaan. So eenmaal gered, altyd gered, ek gaan nog een boekie daarover skryf, van die tafel af, maar ek wil net, en ek wil mense waarsku, ek sien gister, Kenneth Copeland word op een ding gesit, en of hy alles reg is of verkeerd, maak die saakje, die man preek Christus, en daar word gesê, hy gaan beslis hel toe, anders, dat sê die ou nog, anders wil ek jy my naam heen, of so iets, en al preek hy ou verkeerd toe, kan jy nog nie sê, ek gaan hel toe nie, jy moet sê, op grond wat hy sê, sal hy die helse poort, maar jy kan nie sê iemand gaan hel toe, jy kan sê, as jy aanhou met jou drinke reis, sê Godse woord gaan hel toe gaan, maar jy kan nie sê iemand gaan beslis hel toe nie, nergens sê. Nou, dat is net snaaks, die selfde hou, sê eenmaal gered, altyd gered, Kenneth Copeland was gered, so hy is nou af van die pad af, maar ok, dan gooi hulle hierdie ding, maar hy was net nog nooit gered, kom ons kyk gaan anders te, Paulus sê, ek het die geloof behou, dit sê ons alles man, nou kom ons kyk net een bykie verder wat sê Paulus. Ek wil vir jou vraag, gaan jy die geloof behou tot die einde toe? Of gaan die glasdrank jou roep, gaan die tik jou weer roep, gaan die depressiepille jou weer roep, gaan die hoerere jou roep, wanneer die vrou voor, dis snaaks dat mense, mans, as een kaal vrou voor hulle staan, en sy is een halve meter voor hulle, vergeet hulle alle Bybelversies. We at HDT offer a wide range of trailer parts and accessories. We also offer 24-hour standby service and carry a full range of tools, oil, batteries, air valves and electric parts. Give us a call for sales at 071-493-4760 or 24-hour standby at 083-290-1519. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van type 2 diabetes, insulienweerstandigheid.
en oorgewig. Een laag GI-dieet kan helpen om bloedsuikervlakken te beheer, eetlust te demp en diabetescomplicaties te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help het om bloedsuikervlakken te beheer. Die product kan samen met enige dieet gebruikt worden en is beschikbaar bij alle apteken. Bezoek mannaplus.co.za voor meer informatie. We do hydraulic hose assemblies, hose repairs, gauges, valve banks, hydraulic pumps, hydraulic motors, valves, cylinders. Feel free to contact us anytime, 24 hours a day at 083-290-1519 or visit us at 5 Passenger Street, Bethel, Mpumalanga. Dis of hulle brein wipe. Waarvoor is jy grappie man? Stop jou lachterij. Dis hoerery. Verstaan jy? Verstaan jy? Skielik vergeet hulle alles. Vrouwens ook. Hulle behou nie die geloof. Nou net was dit, halleluja, jyra, jy is goed. Nou is dit, okay, laat ek net daar stop. Jy kry wrachtig deesdae mense, terwijl die man en die vrou bezig is, ek nou dag met een paartjie gewerk, dan bel hulle, sit hulle selfoon op speakerfoon, dan bel hulle in, en dan haal een ander vrou op hulle oor asem. Dat hulle nou lekker seks, terwijl een ander persoon ook nog aangaan. Die ander persoon, denk jy, daar sit meisies, so in een vertrek, as die telefoon lui, okay, nou my beurt om asem te haal. Ok, my beurt. Denk jy so? Nee, dit is gecomputerized. Nee? As jy inbel. So nou, wat doen jy? Jy het seks met een computer. So wat jy nou kan doen, koop vir jou een lekker computer met een klaverbord en vat daar die screen en soen hem. En voel die klavers. Want vrachtig jy so van die pad af met jou seks behepigheid en jou welis. Kom by God uit. Maar in elk geval, gaan jy volhard tot die einde toe. Oké, okay. Hy sê, waar trek ek met die tyd? Oké, okay. Prys die Here. Hy sê, Paulus verder, 2 Timoteus 4, dan gaan Paulus aan, hy sê, ek het die geloof behou, vers 9, beywer jou om gauw na my te kom en dan, want Demas het my verlaat. Hoor gauw, Demas was een geredde wat saam met Paulus loop. Hy het gepreek saam met Paulus. Want Demas het my verlaat, omdat hy die teenwoordige wereld lief gekry het. Hallo, hoeveel keer versies wil jy nog hoor om te hoor wat sê God sy woord? Demas het my verlaat, denk jy Paulus sal een ongerede met hom laat saamwerk het? Is een man wat gered is, en hy sê, hy die teenwoordige wereld lief gekry, eenmaal gered, altijd gered werkie. Maar ga nog zo'n woord preek, ga nog 3 of 4 boodschappen daarover preek, hierdie gaan net oor volhard. Oké, okay, nou, een paar dingen hoe jy kan volhard. Een tips om te volhard. Spreek vry. Vergewe. Sê nee vir die sonde. Kry jou oë reg met God. David sê, my siel huil oor wat my oë aanskou. Het jy geweet, hierdie wat jy dronk verdriet kry en huil, hulle beweer, ek kan het nie precies bewys nie, maar die wetenskapelik is beweer, dat wanneer jy so dronk verdriet kry, is jou siel wat uitroep tot God. Want jy is bezig om net hier goedjies in jou keel af te gooi. Jou siel huil. Jou siel huil. Maar dan wil ek ook iets sê. Hierdie ouwens wat elke keer kom bekeer, en volgende week nie bekeer is, jy moet ook bykom. Rechtig. Dis nou, jy moet nou ook hierdie woord vat, eenmaal gered, altijd gered, vat jy nou, jy kan elke week jou saligheid verloor, en nou raak jy gered in salig, dis ook een dwaling, om nou so aan te gaan. Jy kan wrachtig nou nie in 1 maand, 4 keer gered wees, en 4 keer een dwaling, ach, weer ongered wees, dit is ook van die pad af, laat ons dit sommer nou duidelijk sê. Of jy volhard, jy vat God en jy bly volhard. Hierdie mense wat bid elke dag, Jesus kom in my hart, ek vraag mense op die telefoon, is jy gered? Ja, ek bid elke dag, Jesus moet in my hart kom. Weet jy wat, jy is bezig om Jezus te beledig. Jy is bezig om hom te beledig. So jy nooi hom in jou hart, want hy loop weg in die hand. As jy Jezus 1 keer innooi, is hy in. As jy gaan volhard.
as jy gaan volhard. Jy hoor wat ek sê, maar nou maak die mense so, elke Sondag nooi hulle Jesus in. Waar is hy Woensdag? As jy jou kar in die karaat strik, gaan trek jy weer jou kar in die karaat. Hy is ingetrek. Jy verloor Jesus alleenlik. Jesus loop die weg. Hy sê, draster, alleenlik as jy van die pad af gaan. Ok, dan die ander ding is, trek een krokodilvel aan. Wat beteken dit? Jy moet een sagte hart hê, maar met die aanvallen, krokodilvel. Dat hulle kom die aanslag, jy is vast in Christus, maar jy is een sagte krokodil, jy smile. So, maar jy sê die krokodil is nawe kom, woep, dat eet julle nie. Verstaan jy? Jy raak jou teddybeertjie, maar as jy met jou man staan, dan staan jy hom ook soos een krokodil. Amen. Nee, Flippie, ek jy nou al jou hart skoon, spreek vry. As sy, dankie man. Hoor gauw, bly in die woord, om te volhard moet jy in die woord bly. Hierdie 5 minute en 3 minute bybelversies lees per dag, jy gaan nie kan volhard nie. Jy gaan nie een kar kan ingooi, kort 5 druppels petrol en jy wil lang afstande ry nie. Hoeveel petrol jy ingooi, so ver moet jy ry. Soos jy te lei is om bybel te lees, om het God tyd te spandeer, moet nie ver afstande ry nie. Stop my net daar, en na 5 minute drink een depressiepilletjie. Drink een depressiepilletjie, en gesels een vuil grappietjie, en drink een dop, en hou op jou tyd mors. As jy elke dag net een dagboek stikkie lees, met alle respect van om Engels, van Marita Martens, van allemaal, het is goed dat daar dagboeken is. Ek wil ook nog een dag so een uitbring, is goed. Maar jy kan nie net hulle dagboek lees nie. Jy moet die Bybel ook lees. Want nou lees jy ander ouse versie, en sy gedachte, en sy gebed. Het is wonderlik wat hulle doen, maar hoor julle wat ek sê? Jy self moet een bykie met God praat en kry. Nog, ons is amper klaar. Kniewerk, jy moet kniewerk doen. Buig jou knie voor God, en as jy nie gebuig kry meer in jy stout, drink! Amper sê ek nou verkeerde pils naam. Ek het oefling. Ek het nou amper fout gemaakt, gelukkig is dit die life. Maar in elk geval, drink een ketoflem, dat jou knie een bykie kan buig, maar jy moet buig. Jy moet die samenkomste van God bywoon. Hou op jou slim, hou samenkomste van die Heere by. Dan, die laaste ding, en ek hoop ek kry het in 3 minuten in, jy moet betrokken raak met die evangelisatie, en daarmee wil ek soms een beroep op jou doen, in hierdie 3 minuten. Raak betrokken in project 169. Handelinge 16 vers 9 staan die ou in die wink vir Paulus van Macedonië af, en dis ons project Macedonië, Montenegro, Bosnië, Kroatië, Servië, Albanië. As lockdown nou voorbij is, moet ek soontoe vertrek as ek terugkom. Kort het 16 sendelinge, en as ek 8 paarkies kan kry vir my nog beter. Ek wil net vir jou vandag sê, die een pos wat oop is daar, is een 45-jarige sendeling. 20 jaar terug sê hulle vir hom, jy moet aftree, dat sê hy stuur eers iemand. As die ou aankom, daai dag sal ek aftree. Hy het geweier, hy is dood, een tydjie terug nou. Die ander is een paarkie wat geplaas is, kan nie die plek precies sê nie, een paarkie wat geplaas en hulle het opgegeven, met hulle kinders gesê, hulle gaan nou. Hulle het omtrent soos in 1 maand en 1/2 terug vertrek. Hier kort 16, nou ek vertrek binnenkort, ek kort geld om te ry. Vir my en vir meneer B, wat sy naam ek hier kan sê nie, en ek kort onkostes vir meneer O. In die Afrikaans kan ek het sê, en hier is nou nie so erg, so ek kan hierdie deel sê, ons kan nie altyd, kyk sonne aande 18:30 by ons Speer International, dan bespreek ons hierdie goed, ons kan ongelukkig alles sê wat achter die gordyne aangaan nie, in die toe dere by ondergrondse kerke, hierdie kan ek sê, bid vir my, ek gaan as een tandarts assistent. So wanneer ek terugkom, kan ek julle tanden trek. Maar ek gaan doen dit, in die naam van Jesus. So ek wil vraag, bid vir ons, ons kort geld, en ons kort sendelinge. En as jy weet, God het jou al lang al geroep, man en vrou, en mense hier by School of Fire, as ek kom, maak ek School of Fire leeg, soos ek hulle stuur. Jy moet ten minste vir my 5 jaar gee.
Een 5 jaar gee as jy gaan. By School of Fire stuur ek party net in vir 1 jaar, net om die plek vol te hou, tot iemand kom. Maar ek soek ten minste 5 jaar, maar jy sal so lief raak vir die plek. Jy gaan na die plek waar Paulus ook voor gewink was. Macedonië en omgeving. Ek pleit by julle, ons kort mense, ons het poste. Asseblief, wil jy nie volhard tot die einde toe nie? Wil jy nie in jou gees volhard nie, maar wil jy nie nou in gebed gaan volhard nie? Hoor moet jy gaan nie? Bel myself, asseblief, in Jesus naam. Luister gou hierso, dit is my verhaal, my verlede, my toekoms. Daai trash op die beat. Hulle allemaal moet weet, ek is maar net te wit, ongeskoelde lightie. Moet niks worries oor die klonge wat my nie baie like nie. Jy gaan my nie sommer raak, snipe nie. Al my voetspore leen, wacht vir jou hier in die Noordkaap. Jy sal my kry, busy striving to survive for my hometown. Actually, ek en a close friend, oh nah, wait. He's more like my brother, het die gedachte van een nek. Kies in my dorpie, laat verander. Into something that would make you start to stinge and stutter. All the sexy ladies, look at us, no nothing else matters. Om julle idee te gee, my verlede was strijd, goddelooslike mal. Groot geword met een papa wat nooit werkelijk daar was nie. Maar om eerlijk te wees, die Heer het met hom gewerk en hom gechange. Nou is ek klaar groot met een pa en my sy wat weet om neer te sak op sy knie en aan te hou bid te glo. Die trash is daar altijd stevig met een morsige geflauw. In my gedachte sit ek jou al reeds plat gevouw. Ek ken om te sê, jou grootste vijand blijf ewig en die rest van die tinnetie aan jou sy kant. On its way kom my morsige geflauw. Die trash, kom my before, is a joke vir jou. Maar daar binnen sy gedachtes, beloof ek jou, is het donker en rauw. My kindjes was verruil, my siel was ruimte word, hy vuil. Al my verkeerde dinge het my die duisternis verlaat. In die geval word die duivel jou enigste maat. Jou gedagtes word dier die proces gehijack. Alles rondom jou is grijs en black. En ek beloof jou, daar is niks wat jy daaruit kan baat. Van kleins af getrein om te hassel, son enige complicaties. Ek soe rekord net een bykie communicatie. Al die jare was ek die jongste in die kring. Elke lieve dag was die minste wees uit my uitgedwong. Ek het alles weggerook, die mense nabij aan jou hart verdwijn. Saam die eerste rookwolk wat jy in die lucht verlaat. My lichaam kon nie meer die stress hanteer, het voel of ek my bors op mekaar kan skeer. Iemand het gesien ek verloor beheer, hy het my verlig van al my see. Now I only look forward, no more looking to the rear. Elke dag is ek gesukkel om aan die lewe te bly. Ek wens die lewe kon net 'n bietjie vinniger verby gly. Ek kan nie meer aan om elke dag so te stry. Ek wens ek kon al die duivelse dinge net vermy. Daai trash is daar altyd stewig met 'n morsige geflou. In my gedagtes sit ek jou al reeds plat gevou. Ek ken om te sê, jou grootste vyand bly vir ewig en die rest van die tinnetjie aan jou sykant. On its way kom daai morsige geflou. Daai trash kom my before is 'n joke vir jou. Maar daar binnen sy gedagtes beloof ek jou, is het donker en rauw. Hierdie dinge maak my hart bly. Tian het nou sy hele lewe vir julle vertel. En ek wil net vir julle sê, binnenkort gaat ons dit nog so bietjie op die studio ook opvang en al die goed, maar Tian groei krachtig in die Here. Eens op 'n tyd 'n verslaafde, 'n tikgebruiker, ag, jy kan klomp goed noem. Maar hy het by Jesus uitgekom. Bid vir hom, dat hy ook sal volhard tot die einde toe. Jesus, like jou. As iemand vir 'n pastoor wil leer, 'n sendeling wil leer, 'n berader wil leer, 'n evangelis wil leer, as iemand verslaaf is op drank, dwelms, enige issue, ons almal het issues, dan stuur jy ook vir my e-posadres.